En dan as jy die targets wil reset, laat dit jy moet verdwyn en interact jy net hier op die laptop. Roger. Maar die mannetjies gaan obviously nie respawn nie. Ja, hulle gaan vrek. Maar ja. Okay, jy wil nou gou kyk na map reading. Ja, so wat jy obviously ek weet nie wat so type geen fucking idee wat ons nou is nie. Okay, ek sien ons is 052169. Vir een of ander rede kan ek dit sien. Ek het een of ander. O, ek het 'n GPS in my loadout. 052169. Okay, so ons is op hierdie koppietjie hierso, né? Nee. Ja. Ons is basieslik sit te marker af en nee. Ons is omtrent min of meer daar. Ons kyk nou na die dorpie van the guys hier onder. Né? Yes. Ons kyk na hierdie dorpie. So nou weer kyk na dan kan jy kyk na 'n bietjie landmarks en so. As jy nou net so normaalweg inzoom sonder die binocs kan jy heel eerste ding as jy wil wat ek gewoonlik doen, is ek kyk hoe loop die paaie. En dan vergelyk ek dit met op, wat op die map aangaan. Sê, "Oké, okay, daar's 'n T-junction daar, daar's 'n bruggie." Sien jy daai brug daar? Ja, daar onder. So is dit op die map, daar's die brug. Ja. Yeah. So as jy nou kom ons vat 'n bietjie so met die scope inzoom. As jy so aan die linkerkant kyk van die dorp, daar's 'n effort waar daar staan langs 'n kolin. Yes. Nou, jy sal sien, kom ons kyk bietjie wat's om haar effort. Daar's 'n hy's op die voet van haar bergie daar, daar's 'n bietjie waar hy agter hom ingaan, so van baie keer dan sal dubbel verdieping gebou daar. Né? Nee? Dan gebruik ek dit as 'n landmark. So ek weet nou daai effort as jy op die map kyk, somewhere in hierdie area hierso. Né? Nee? Ja. So nou sien ek ook, okay, hier is die voet van die berg. Daar saai grys paadjie wat so oploop. Ja. En daar saai dubbel verdieping gebou. So daai Everett en daai kolon staan hierso. Min of meer. Ja. Ja. So ek kan dan sal merk, as ek nou gewoonlik voor die tyd ingaan en ek wil nog gaan kyk, daar's ons al die icons wat ek kan gebruik. So ek gebruik gewoonlik motorized vir Everett en light vehicles. Dan sal ek sê nou maar hierso skryf vir die kolon sal ek iets sê soos LSV en wat wel hy het sy machine gun op en ons LSV en G sal ek so merk. So jy gebruik actually al die motorized. Ja, ja. Wat is die verskil tussen die verskillende, so, want bijvoorbeeld, so ek sien motorized, maar een is een rectangle, dan so diamond en dan so. Ach, ek kan maar kies, jy kan dit as references gebruik, soos wat wat armor, ek kan sê nou maar daai enetjie gebruik om 'n tank sê nou maar te identifiseer en kan jy weer gaan en daai enetjie gebruik om 'n APC te identifiseer. Ja. Ek het nie gesien dat daar enige spesifieke doele daar is nie. Ek dink dit is maar 'n bietjie makliker as mense hierdie icons gebruik om die goedjies uit te werk. So jy kan kyk kyk 'n bietjie. Dit is seker light, is medium, heavy. Ja, ja, jy kan dit so doen. Basically maar soos jy wil. Kyk 'n bietjie meer regs. Jy sien ons staan 'n kolon by 'n T-junction ook by die voet van die berg, net so aan die regterkant van 'n dubbel verdieping gebou. Yes. So daai is maklik om uit te merk want jy sien jy kan die T-junction duidelik sien. So hy sal dan net hy sal daar wees. Ek het nou die verkeerde merker gebruik. So ja, gebruik maar, kyk maar hoe die paaie loop, die geboue en so dan. En dit is dan maklik om te sien waar die targets staan. So as ek vir jou kan sê, as jy nou meer regs kyk, nê. Ek gaan vir jou gebou gee. Daar's 'n gebou met 'n soldaat wat op die balkon staan. Met 'n ander soldaat wat in die venster staan net regs van hom. Ja. Ek sien aan die regterkant
aan die rechterkant van die gebouw het is een groot afdakstoep met een klomp static targets in. Ek sien klomp ouens en vensters. Ok, aan die rechterkant, so. Ek sien een plat gebouw met een klomp static targets op die rechterkant van die dorp. Dus nee, ek kyk meer so na die middel van die as jy kyk na die kolom wat ons nou gekyk het. Of geef my een direction, het jy bearing, wat kyk jy? Ja, kom maar geef jou direct. Direct bearing is so 202. Ok. So ek het 202. So daai ek sien, ek sien twee huise, ek sien twee targets voor mekaar, die een staan jou onder die aftakkie op een stoep, en dan net onderom is daar nog een target op een balkon van een dubbelverdieping, ja, en net achterom is daar ook op die dak. Ja, ja, daai okay. Dubbelverdieping wat jy nou genoem het, maar op die balkonie. Yes. Merk daai gebouw op die map. Okay. Moet waar oor die targets nie, waar oor die gebouw, kyk of jy daai gebouw kan identificeer. Maar die vorm van die gebouw is baie, is dieselfde op die map as wat het is op, in real life. Oké, Tom. Daar sy. Ja, so die ander lekker ding is, maar ek dink jy weet het al klaar, die mure. Al die boundary walls en al goed, as jy sien hulle het opening en goed, die opening wys actually op die map. Ja. As jy daar gesien, so dit help ook baie om te sien waar wat is en so. Awesome. So jy kan kyk, hier is vir jou makkelike enekie, as jy sien hier rechts in die dorp is daar kerk. As jy sien die kerk is obviously gemerk op die map. O ja. Ja, dis maar wat ek het doen, om te sien. Ja, jy begin ergens, want jy reference het. Dis net moeilik om, in hierdie geval, hier sê die town kyk, op die map is hy onderste boe, volgens wat jy kyk. O, dit is ja, ja nee, kyk, ek is al gewoon daaraan, om te weet in wat sy richting kyk, en hoe die gebouwe gevuis is teenoor my en ons kyk nou sy. Ja, gewoonlik in regte lewe draai jy ouwe kaart om, om hom te orienteer. Ja. Ja, dit is ook nou waar nie, kan ook nie jou screen onderste boe draai nie. Hulle moet actually feature insit dat jy die map op paar maar kan draai. Ja. Wel, ons sal een mod skryf vir dit. Ja. Dan kan ek een mod public saas. Die ander, yes, want wat ek gesikkel het nie is, so imagine, ek is in een drone nie, nou het ek een span en friendlies wat sê nou maar bijvoorbeeld afbeweeg en dan staan hulle op die ach, fuck, hoe kom ek uit hierdie verkinding uit? Ek druk hier altyd. Hoe kom wil my dingie point nie? Allee, ja? Ek weet nie, sometimes... Hoe kry ek hy ding recht dat hy merker maak? Dit is ons afgehaal. O, die motor. Ja. O, van die difficulty of iets. Ja, soeits. So, soos ons het friendlies wat bijvoorbeeld uitbeweeg soen toe, en dan jy flip en dan sien die targets daar so. So, wat gebeur het is, ek is in die drone, dan is ek nog bezig om rond te fucking vlieg ook, dan moet ek vir jou sê, toe sien ek een vehikel wat daarin beweeg, maar is nou nie so duidelik soos die dorp nie. Is net alles flip in hillside, dan moet ek uitwerk, waar de fuck het hierdie ouwens hierin geskuif? Ja. My friendlies, so dat ek vir hulle, want hulle sien nie die ding wat ek wys nie, en vooral vir my, okay, waar is hy? Dat ek sê, hoe de fuck moet ek hulle dit verduidelik? Want, ek het nie, die map was op 'n difficulty setting, wat ek net access gehad het na die map in die vehicle channel, en in die group channel. En die ouwens is nie in my groep nie. So as ek, ja. Fok in enig iets, ek kan nie vir hulle merk net op die map, en sê, kyk na die map nie. Ek moet vir hulle verduidelik, letterlik, soos en sê, van julle posisie af, kyk 2-3-0, distance 500. Jesus, en ek kon net nie fok in uitfigure wat hulle angle is na die plekte nie. Omdat kijk, ek gooi hulle bearings nie, want jy kan jouself nie tot op 'n punt in hulle skoene sit,
Dus as hulle sê nou maar, op die berg is aan die rechterkant, en daar kom iets van die klein compound van die linkerkant af na hulle toe geloop, kan jy ook maar net weet, oké, okay, jy is suidoos van hulle, so die mense word ek suid van hulle te wees, want sal ek maar net sê, hoorie so, daar is mense op die voet van die berg in die valley, suid van julle, hulle beweeg op na julle toe. Ja, net en, general, vinniger. Dan moet hulle maar suid kyk, jy weet, en ja. Dit is maar al hoe ek het, daar het maar soet en soort. Yes. Omkoms en sikke goedkies. Wat soos, so. Okay, hier is obviously a kak recon spot, want enige iemand kan jou van die maan afsien. Ja. Dat die man net opgestaan, maar sikke type view is lekker om recon te doen met die oog. Want jy kan reg rondom my dorp sien en kyk wat om hom aangaan. Ja. So hierso het jy nou obviously al baie geoefen om jou self gezede te kry. Iemand het vir my... Ja, hier is net een klein missie wat ek opgestaan, want baie mense het gevra vir recon training, maar ons nog er al by uitgekom. So, dit is ja. Om nie so baie mat te staan. So die picture was, maar 4-5 ouwens inkom en hulle kom lê hierso en leer ek hulle om te snipe. Wat is die principles van recon, al die goedkies. Wat was die eerste ding wat die ouwens gesê het, is as jy hierdie type scopes het of jou rifle, dan moet jy hom gauw eerst zero op een... Ja, het hang van die geweer af hoor. O, oh, oké. Okay. Hierdie geweer is klaar gezero. Kak is, sy muzzle velocity is verkeerd. So die range table werk nie, wat? Ja, as jy, ek werk ons met uittreks en kestra. Ja. Het jy al met hulle gewerk? Ja, ek het al training video's gesien en so, maar ek gebruik het nie so baie dat ek kan onthou wat ek het nog nie besluit op een weapon en om gebruik om altyd, dat hy nie hoef te worry nie. Wel, jy kan enige weapon gebruik in die uittreks instel in minder as 50. In minder as? Ja, wees jy wel. Van? Minder as 5 minuten. Oké. Okay. Baie makkelijk. Oké, kom ons kies vir gauw. Wel, jou eerste ding wat jy moet doen is, jy sal sien jy het equipment. Jy het die dagger, jy het die trill in die uittreks, nee? Yes, dagger, kestrel, uittreks, range card. Ja. Ja, kyk, wel, fokkie range card, ons gaan met hom werk, he. So, daar is een rede hoekom jy ook een Vector 21 het, ne? Jy kan sien jou binox is een Vector 21, ja. Wat nie kan inzoom. Maar hy het een baie special feature, he. Ja, want hy kan connect met jou. Dagger, het jy al die connectie in doen? Ja. Okay, so wat jy nou doen is, jy weet om te cycle tussen jou equipment, nee. Shift home. Hey? Shift home. Shift home. Dan sê jy sien jy cycle so tussen deur jou uittrek, dagger en al goed. So, cycle na jou dagger toe, los shift en druk home om jou dagger op te maak en minimize weer, en dan druk home weer om te edit. Dan ga jy net af na connect toe, dan klik op vector 21 en dan sê jy gesê connected. Dan kan jy weer home. Ek connect to, select, vector, select, connecting, connected. Ok? Dit connect. Ja. Ok, druk home totdat hy minimize weer. Ok. Nou sal jy sien jou dagger screenkie is leeg. Ja. Ok, wat jy nou doen is, cycle na jou kestrel toe, en druk home op hom totdat jy op hom kan stel, dan gaan jy na user screen 2 toe as krijg. Ja. User screen. Ja. Ok, user screen 2. Ja. Het om. En dan gaan jy, dan druk jy die home om hom te minimize. Ja. En dan cycle gegaan en uittreks MX 2 en dan maak hom oor. Bliksem. Ok, weet jy kan al die fucking goeders op dieselfde tyd oop hee nie. Ok. Ja. So, alright. Op jou uit, gaan in jou atmosfeer tab toe. Ja. En verander die temperatuur na 15 grade toe. Hy is op 15 C. Is op 15 grade. Ja. Ok, wat jy dan doen is, gaan na jou links onder, klik op gun list. Jou links onder. Wait, ja. En dan gaan, wat jy was, klik op die 338 LM300 grein en dan sê jy open gun. 338 LM300 grein. Ja. Open gun. Ja. Ja. Oké. Okay.
teruggegaan, maak hem toe en dan gaan kyk jy net gou op jou inventory wat se magasyn is in jou geweer. Jy moet 'n 338 LM 300 grain sien na R10 mag. 338 LM 300 grain, ja, sien haar. Ja, okay, so dan het jy die regte kaliber nou ingestel. So jy uittreks weer oopmaak. So wat jy nou moet doen is daai 15 grade is mos nou nie reg nie. So hou hom op 15 grade. Dan gaan klik jy op die guns tab en dan verander jy net die muzzle velocity na 837 toe. Guns tab. Ja. 837. Dit het jy nou maar uitgewerk al. Ja. Dan, okay. Okay, so wat ons nou gaan doen is mag nou kan jy sien op user screen 2 wat van ons stel is om oop te wees, kan jy sien jou grade is eintlik 14.5. Ja. So dis baie naby aan 15, so jy kan eintlik 15 los of van 14.5 maak, is dan nie toevallig dat jy nie so naby is, gewoonlik is dit om 20 of wat kan. Ja. Jou humidity is 100%, so dit is jou relative humidity, myne is op 0, so ek gaan hom nou 100% maak, en dan gaan ek my barometric pressure is 990, en ek klik op done. Okay. Myne is okay, nou my manier. Dis al wat jy doen. Jy sit niks by die target tab en nie gewoonlik range mos jou target en dan klik jy in hoe ver is jou target, wat is jou inclination of angle. So kom ons memorise gou. Wat staan daar vir onder die target tab maar WS, WD, IA en TS en TR? So ek het WS 0, WD 12, ja. IA minus 2, TS 0 en TR 949. Okay, onthou dit nou. Maak gou jou uittreks toe, druk net hou. Haal jou vector uit. So kom ons. Jy weet om met die vector te werk, met range en al die goedes. Ja, ek haal die key binding channel. So sê ek moet dit toemaak. Haal my vector uit, ja. Ja, okay, so focus op haar effort waar ons heel eerste gekiet, nee. Is dit die een op die linkerkant? Ja, een op die linkerkant. Okay. So hou R in, draai blokkie opkom op hom, en dan release jy R. Dan gee jy vir jou a distance. 868. Ja. Maar nou nog niks gedoen met jou uittreks MX nie. Ja. Double tap R, totdat die rooi blokkie opkom, en dan release jy weer. Nou gee jy vir jou a hoogteverskil. O, ja. So, ek het dit nie geweet. So real distance, ja. So sy direct distance is 864, maar hy is 95 meter onder jou vlak. Alright. Okay, so double tap, out tap in. En dan sal jy sien, dit is jou direction of fire. 191 degrees. Dit is net so 10 grade links van sy. Ja. Double tap op, en dan gaan jy jou direction of fire kry, en jy gaan na minus 6 grade kry, ne? Wacht, hou vast. So R was... Sien jy? So ek het uitsieks voor gehad, en dan het jy gesê tab vir die... Double tap op tab. Vir die 192, en as ek double tap tab, dan krijg ek 192 en een minus 6 grade. Ja, hy minus 6 is jou inclination angle, so jy skiet 6 grade af na hom toe. Ja. Maar dit het 'n groot impak. As jy begin in 'n positiewe gas, jy begin opskiet. Jy skiet nou af na hom toe, nê? So as jy gaan nou begin opskiet, gaan die gravity van die aarde 'n effek op jou rondte, gaan jou rondte op 'n nader afstand af. Maar omdat jy afskiet, het jy meer velocity na daai distance. As dit sin maak. Okay. So jy gaan nie jou elevation so hoog stel. As jy so skiet, as wat jy, as jy sê maar opgeskiet het, sal jy elevation heel anders geskiet het, al was het op die selle distance gewees. Ok. En geloof my, daai goed werk, dit, op ice ballistics is het alles so ingestel. Ok, so nou om jou vector met jou dagger te laat op, en jou uittreks te update, wat jy dan doen is, hou tab en R in op die selle tyd, totdat die blokkie opkom, en release jy. Ja. Nou sê ek een 192 en een 868. Daar is hy. Nou met die tab en R, maak gou goed toe jou binox. Ja. Kijk nou na jou minimize dagger.
Hoge vast, waar is my, ok, shift home, dagger. Sien nie uit om nou geupdate, hy sien meer leescreen nie. En hy gee ook kom, vir die informatie hy, soos dat jy hy kan nie my, ziet. Hy wil nie my minimize dagger oopmaak nie. Ja, met my groot ene. Druk maar net weer home. Menu. Kijk, myne was nou al die hele tyd oor. Hoekom moet ek nie, quit? Nee, quit is nie recht hier nie. Waar is die home button? Ek nie home nie. Ja, jy het die home button. Jy het hom nou die hele tyd gebruik. Dis menu. Op jou keyboard. Ja, ek kan hom nie minimise nie. Is jy nog in jou Binox view? Wat, ek is in die fucking, daar is hy, ek was in die scope. Wow, oké. Okay. Ja, so, jy sal sien die dagger het nou informatie gekry. Mm. So, die dagger het informatie nog gevat wat jy nou met die wekker ingestel het. So, jy sal sien, jy het nou, in plaas van een bearing het jy nou een range van uit 16 meters. Myne sê... Hy sal dat iets anders uit 61, iets soos dit. Waar sien jy dit? Myne sê, in my dagger sê, oh, miskien het ek dit opgefok en gevas, dat ek het weer data gesink, en gevas. Oh, okay, ja. Ja, doen gauw weer uit tab en orde, dit is belangrijk vir jou uittreks, en dit is vir jou uittreks update. Okay, al die uit. Ja, ek dink ek moet weer my equipment, miskien moet ek weer my... Ja, hou net jou dagger geminimise, maar noem nie makkie, hou hom net geminimise, laat in die rechterkant vir jou screen is. Ek moet nou eers, hy sê, ek sien MGR, ek sien present position, en dan sien ek 0529-1699, a speed of 0 km, elevation 170. Track 250. Ja, so ek dink hy geef my my huidige posisie, hy is nie meer gelink na my vector toe nie. Hy moet wys iets soos, ok, link om weer na jou vector toe. Ok, ek hier uit data sync gedoen het, hier die link gekanceleer. Ja, connect to, select, vector to nie, select. Ok. Ja, ek het een ongeluk data view gedoen. Oh, ok. Ja, right. So, maak seker die dagger is nog steeds geminimise en dan tab R net gegop by vector weer. Dan release jy en dan maak jy weer die Binox toe. Ja, nou sê, nou bly fixed 0512-1614 is waar jy ek gekyk het. Die range is 860 meter. Nou, hier so is die freakie part cycle gegaan met shift home na jou uittreks toe. En dan druk jy home om jou uittreks oor te maak. Yes. Wat sê daar, wat sê nou vir jou onder target se credentials? Myne het lyk precies die selle as wat hy was voorheen, ek weet nie hoekom nie. Ja, hy moes verander het. Myne was 0... Oe, myne is 0.12-6 nou, waar hy voorheen ja, minus 2 was. Awesome. En 0 en dan sê hy 869 in steede van 949. Awesome. So wat hy nou gedoen het, hy target gerange en klaan jou uittreks ingestel. Automatisch. So jy hoef nooit vir ranges en kak en windrichtings alle te doen nie, jou vector doen dit automatisch vir jou, ne? So, nou, wat jy nou eigenlijk soek, jy soek, as jy kyk op jou uittrek, jy soek haar elevation, sien jy, daar staan nou, -67.01. -6.95. Ah, sê, is nabij genoeg, ons gaan al twee in elk geval 7 input. Ons stel jy aan die wind nie, jy let net op het, jy sê jou wind is 0.18, dit is, ons sal nou kyk na die wind, so wat ons nou doen is, maak my jou dagger toe, Dagger.
Zet die geweer op bipod. Of jou uittrek, excuse, maak jou uittrek toe. Zet hem op bipod. Okay. Maar sy, het lyk nou beter. Okay, jy weet om jou scope op en af te stel. Ja. Stel jou scope op na 7 toe. Okay. Nie punt 7 nie, maar vol 7. Vol 7. Jy kan, as jy wil double check, kan jy jou uittreks weer oopmaak. Jy kan net home klik. Dan sal jy oopmaak. Ja, is myne sê nou 6.99, so dis basically 7 onbetaald. Hè? So, wat nou moet gebeur is... 6.95, ja. Ja, so jy kan nog steeds 7 maak of 6.9. Hou gou gou shift in en druk K om jou windrigting op te bring. Ok. Jy sal sien al plek van oor ons linker enkels. Sê weer? Lyk asof hy so oor jou linker enkel kom. Ja, ons het so 'n bietjie van 'n regswind, so medium sterkte wind. As jy nou inzoom op hy Everett. Ja. Sal jy sien jy voor die Everett is 'n IED. Yes. Ons kyk, mik so net so 'n halwe voet links van die IED. En vat die skoot. Nou hierdie is so hoog soos hy. Jy weet? Precies so hoog soos wat hy is. Nee. Ja. Okay. Ja, hou daar rooi kolletjie net so halwe meter regs van hom. Ag, skus links. Roger. Jy moet kompensant vir die wind. Ok. Reg om te skiet? Jy is dan reg om te skiet. Onthou, hierdie is net om jou... Send it. Om jou skoot. Alright, jy is net, jy moet 'n bietjie meer links gaan. En dan yes, ek verloor heeltemal view van waar hy geskiet het. Hou die sneller in. Moenie left click release nie, hoor. Awesome. Okay. Net 'n bietjie af. Sien jy hoe naby is jy nou ingestel op hy ding? Oh. As hy, maak kak alles in hy area. Awesome. Ha? So ja, die uittreks gaan jy nie aan die begin op die spot sit. Ja, as jy die geweer begin beter leer ken, dan gaan jy precies weet waar om te skiet. Maar wat jy kan dan doen is, vat die ander taal. Die punt is, jy moet weet wat om in te sit op hy, wat se gun om te kies en wat alkeen se spesifieke ja, weirdness is. Ja, jy gaan, omdat jy gaan die gun list ook moet change na die kaliber wat jy skiet. Ja. So dit vat, hoe die fok kry jy dit reg? Dis die ouens wat seker nou al getoets het en dan gaan soek jy dit op die internet. Want... Ja, daar is net, ja, jy kan Wikipedia gebruik om jy true muzzle velocity te kry, dit werk gewoonlik. Het het in hierdie geval met hierdie geweer en met die M 1070 gewerk, die ESR. Die ESR se muzzle velocity op 15 grade is actually 864. Ja, as jy enige ander target dan kies, dan met jou Binox alt tab R net op hom. En dan maak jy net jou uittreks weer oop, dan gee vir jou 'n nuwe elevation. Want ek gee dan vir jou ek gaan jou range en al daai goeie self update. Ek is nog 'n range op daai selle ou op die balkon. Ek is Ifrit hier voor, ook met was twee IDs voor hom. Ja. Alt tab op hom. Ek gaan vir die ou in die balkon hier daar agter. Kom ons kyk. Ek moet nou 7.17 is omtrent so 7.2. Kyk, ek onthou jy het nou 'n bietjie van 'n ligter wind. Ons vat gou skoot, kyk of ek hom met sy kop gaan kry. Ja, dis 'n moeë mis daai. Kom ons kyk nou. Dood. Ok, in die venster. Mors dood. Ja, so jy hoef nie altyd te compensate nie. Soos die ou achter, daai ene keer wat ek nou geskiet het, weet ek is 'n bietjie verder. So ek gaan 'n bietjie opmik. Kijk, check hierdie... Net 'n bietjie boom geskiet.
Check hier die Ifrit hier onder. Ja, kijk nou. Oh, ik moet net gaan my, my bipod zit. Fuck. Paarden. Oh, daar is ouwe daar bijlmarkt op bonus. Dammit. Sina is goed van, het jy hele wijze gestaan. Daar is hy. Ek denk jy het na ander Ifrit gekyk. Wow. En voor. Is al ene. Yes, so dit is 3 skote. Toe kry ek een fucking klein. Wat is, wat een bykie enige static target? Die Ifrit wat jy nou uitgeblaas het, kyk na die pad links op, is so'n gebouw wat op sy eie wel staan met 2 targets op die dag. Yes. Sien hom. Paar die linkerkant sy target. Daar is die kolen net links van hulle. Ja. So, range gegeer die linkerkant sy target vir jou, en dan sal ek die rechterkant range. Dit is een bietjie klein. Jy gee nou vir my 6.5 en jou inclination angle is nou minus 8. Minus... Well, ek het nie dit gecheck nie, ek weet in my elevation, my sê nou ek moet 6.55 op die uittreks doen. Ja, so ek in 6.5, ek het hem ook al 6.5. En nou kan jy die linkerkantse target, so kyk jy wind, so skiet omtrent so vir die linkerskouwer. Vir die linker jip van die target. Behoort jou. Daar is my eerste merk. Nee, maak sy geel kolletjie. Yes, dit is dead center. Ja. Bietjie meer rechts, daar is my nou ook baie nader aan die center. So ja, so kan jy nou bietjie een grouping check. Ek gaan jou scope op die target. Ek gaan gaan reset doen. Kijk jy nou nou? Nee, ek gaan vast. Ek het hom verloor nou. Ok, ek het hom weer. Sien, as jou merk is weg? Nee, hulle is nog daar, strangely. Wow, ok, myne behoort nou weg te wees. Kijk gaan vir myne? Ja. Wow, ok, dis nice. Tou kan jy dit so gestel. Per persoon. Ja, dat elke persoon vijf, dis perfect. So as die ander nou bezig is, dan wipe jy nie sy goed nie. Ja. Dit werk. Ja, myne is af. Okay. Kan jy myne sien nog? Gaan nou kyk. Dis nou juist die allergie scopes gebruik, om my markers te kan sien. Ja, ek kan jy groep nie sien. Dis net op die stikkie. Skiet sy kop. Ek het, maar dan wys daar nie een... Nee, hy moet jy nou op die kop ook, daar is hy. Ja, awesome. Daar is hy kopskoon. Vraai venster daar onder. Fly. Die ouwens net links van dit, by die kolen. Die driver uithaal. Net boos hy kop, hy is nou bykie nader. Daar is hy. Net voor haar AED geskiet. Opskiet voor haar AED. Daar is hy. Hey, dis pret. Wat is hy? Nou is jy fully fledged ice sniper. Ja, wel, as jy daar is om vir my die fucking settings te laat weet. Hey, jy ken hom nou. As jy nou een dag weer ice speel, kan jy nou lekker gaan staan. Nee, maar ek bedoel... ou moet die gun ken, ou moet weet wat om haar in te sit. Wel, so ver is het net die ESR en hierdie ene keer wat nie lekker is. Die rest van hulle is gewoonlik ingezere. Ek sal vir jou sê, as jy een rifle skiet wat ek ken, kan ek vir jou sê wat jy moet ingezere.
Maar die ESR in hierdie is op 0 gezet. Ja. 100 meter. So, maar dat is makkelijk. Al wat je doen is, jy, as jy jou, jou rifle vat, soek een target op je kop 100 meter ver weg en kijk of hij op je spot skiet. Yes. Als hij niet op je spot skiet, nie, stel hem op totdat hij rechts skiet. Stel hem op of af totdat hij rechts skiet op 100 meter. En dan... Dan zeer je hem. Dan zeer je. Je weet om hem te zeer, nee. Ja, het is net ijs in track, nee. Ja, maar maak dan zeker opties aan op je ijs settings. Set zero adjustment, ja. Ja. Awesome. Ander enekie, wat ek wel ken is, hy is in hierdie arsenal, want is een van die USA weapons, is, is die M2010, hy lyk baie soos hierdie ene. So ek nou kan sien. So baie ene. Als hy M2010 ESR, is hierdie oukie. Hierdie ene is een muzzle velocity, stel hy net terug op 864 op 15 grade. Dan is hy 100% ingestel, maar die wind vat hom een bykie meer, omdat hierdie 300 wind mag is. So, ja, voorheen was hierdie een... uit 64 gewees, en toe vond ons om na uit 42 toe, of wat, ek kan nie onthou nie. Hy geef jou verskillende, hy sal nooit weer sê wat die regte is nie, want hy sal vir jou partij keer verskillende temperature gee, maar hy sal sien, as die temperatuur verander, dan verander die muzzle velocity. Ja. Dus hoe kom jy hom altyd seker maak, hy is reggestel op 15 grade, want 15 grade is, hulle sê dis 21, maar ek stem nie saam met dit nie, ek sê dis 15 grade is Arma's optimal, muzzle velocity performance. Hulle sal altyd vir jou sê, rondte se optimal performance is soveel meters per second op soveel temperatuur. Okay. En is gewoonlik op 15 grade. Wat, toe sê hulle nie armas in werk op 21 grade. En ek glo dit nie. Ek hou maar op 15. Okay. Shot, ja nee, hierdie was fucking akkuraat. Ja. Maar kyk, jy het nou iets geskiet soos 'n klein ID. So as jy nou weer instel, sê nou op een infantry, op een sniper, of enige mannetjie, en jy is nie seker waar jy skoot gaan land nie, dan gee hom net een body shot, skiet vir hom so op sy torso, dan is, ja, jy, dan is jou kans baie beter om hom first shot raak te skiet, en op hierdie kaliber skiet jy hom mors dood, of skiet jy hom in die boot heen. Maar doen jy ooit, sê nou maar jy is bezig om te vier hier so op goeders, nie? Ja. En jy check, fok het jy daar, jy skiet links van waar jy mik, verander jy ooit die scope adjustment links of rechts om te compenseer, nee, vir dit? Nee, rede daarvoor is, as jy sien die wind verander baie. Ja. Dan moet jy die hele tyd daai goedjies, en dit is nie altyd akkuraat nie, want hierdie wind sê vir jou wat die wind by jou is. So as jy nou vat, kyk gou die scope al onder na die dorp toe, ne? Ja. So, jy het nou een type van een lichte wind wat nou rechts waai, maar dis by jou. Zoom sê nou maar in onder by die dorp, kyk na type van een windmaker, vat een boom of iets wat jy kan sien waai. Ja. En baie mense dink, oké, okay, die boom gaan links en rechts, hoe weet jy wat sy richting gaan hy? Yes. As jy mooi kyk, die boom gaan nie links en rechts nie. Die boom staan rechtop, en hy waai na kant toe, dan gaan hy weer na rechtop toe. En die kant, waant hy dan afbuig, dit is die richting min of meer waar die wind. Ek het al so gekry, dat, kom ons sê die wind gaan rechts, maar dan lyk het asof die bome links waai. Yes. So, wat ek dan doen is, ek hou my scope dan center op die target, en dan skiet ek om raak. Al het ek wind by my. Ja, want die wind by jou druk om een bykie rechts, en die ja. Wind daaronder druk om weer bykie langs. Ja, so wat dinge een bykie sal weird maak ook, is jou type van die terrein waar jy skiet. As ons nou sê nou maar, een baie vlakker afstand gehad het, en ons het nog steeds een valley by ons gehad, en die wind kom na jou toe, dan sal hy nie net jou rondte se performance afbring nie, maar die wind gaan dan obviously opgestoot word deur die terrein. Dit beteken nie, op, wat gaan beteken vir die eerste ruk, waar die bullet travel van jou area af, vir een rukkie lang, gaan die rondte opgestoot word. Wees. Maar lekker ding is nou, omdat die wind weg van ons af waai,
of omdat die wind saam met ons waai, in ons in die rigting waar ons kyk, neem ons aan die wind stoot by hierdie berg af. So hy gaan dan 'n neiging hê om jou rondte te dip na onder toe. Dit is hoekom jy met die uittraksie sit jou elevation en alle goed in. So as jy op 'n spesifieke hoogte is en die wind waai na sekere rigting, dan doen jy raai die kalkulasie vir so middel. Ja, daar is 'n ander belangrike dingetjie. Jy sal partykeer sien as jy baie skiet, dan gaan jy begin bond skiet. Oor is jou weapon temperature? As jy wapen te warm raak, dan gaan jy begin kak skiet, ja. Dan gaan jy nie ook die wind kan lees nie. En 'n ou skiet maar gewoonlik eintlik seker maar op oukies wat stil staan. Ek bedoel as hulle hardloop. Ja, kyk, as jy nou reg gaan recon en sniper speel, jy gaan baie min skiet. Jy sê jy 'n golden opportunity het, soos in hierdie geval waar Everett by IED staan, of jy kan 'n driver of 'n gunner uithaal, of as 'n sniper, of enige ander high threatening targets, wat kak gaan gee vir jou friendlies, dan kan jy hulle begin uithaal, en dan gaan het weer stil raak, en gaan jy wapen weer koud word, maar ek praat van soos excessive fire, soos hierdie, as jy nou gaan skiet, en jy skiet weer, en jy skiet weer, gaan so aan, jy weet, as jy baie haastig is, dan gaan jy baie vinniger warm word. Ek sien, nee, daar is 'n manier om jou weapon temperature te check, ek het dit nog nooit gebruik, maar dit is by die eerste streepie. Ja, so, as ek nou kyk, hoe doen ek check weapon temperature equipment, check weapon temperature. Ja, myne is nog ijskoud. Nee. Awesome. Ja, ek het nou, in partykeer as die ouens rondom, jy weet, redelijk naby is, dan het ou nie regtig nodig om vreeslik te adjust aan jou scope nie. Nee, kyk, hierdie is, kyk, 800 en 900 meter, dis nog feitlik fokkel. Jy kan met hierdie geweer, kan jy nog tot op 1,5 kilometer, kan jy nog ons damage doen. Yes, daar skiet ek nou one shot. Oh. Wat jy ook moet weet, al die Project Infinity sniper rifles werk nie op ice ballistics. Jy kan hulle met die range kaart gebruik. Ok. Wat is ice ballistics? Jy bedoel met die uittraks? Uittraks, omdat dit alles werk met die wapens, velocity en goed. Jy sal sien, as jy nou 'n TRG 42 gaan vat, en jy probeer om instel saam met die uittraks, gaan hy glad nie werk. Ok. Jy gaan so vir kom ver hoog skiet, nee, dit is unbelievable. En dit help nie verander op die muzzle. So wat ek gedoen het in die verlede, voordat ek geweet het hoe om hierdie goeders te doen, is ek piek byvoorbeeld so fucking spot, en dan skiet ek eers na hom toe, en dan adjust ek my. Ja, dan ja. En dan dit, ek zeer hom self. Ja, so vat jou, sit gege jou wapen weer terug op 0, ne? Mm-hmm. Iets target wat moer ver is, en dan skiet jy. Daai skoot gaan nie eens in jou scope site wees. Jy gaan nie glad nie kan sê waar die skoot land nie. As jy iets soos 1,2 km ver skiet, gelukkig raai skoot sal... Ja, ek het nou... Ek kan nie sien waar hierdie fucking een geland het nie, en hy is hier voor die dorp. Ja, so hierdie uittraks is maar net om jou rondes en nabe as moontlik aan die center te bring as moontlik. Maar jy sal sien, al die skote wat ons nou gevat het, wat ons ingestel het, hy was horizontaal, was hy on the money. Dit was reg op jou, sy hoogte was 100% reg. Dit was net jou wind wat 'n bietjie speel in. Ja. Was eintlik 'n moerse margin vir, nie moerse margin vir error nie. Ek bedoel, as hulle sê 5, jy stel hom in op 4, die shot gaan nog steeds redelijk naby val, so is moerse precise, maar is obviously gemaak vir fucking verskiet ook. Ja, definitief. Ek kan ons uithaal waar, by die volgende dorp op, jy wil hê jy eerste skoot moet eintlik 'n doodskoot wees. Ja.
Dat jy nie 'n klomp shots rondom die ouens anders aktiveer jy hulle en hulle hardloop rond en so. Ja, kyk, hulle gaan in geval geaktiveer, maar die ding is, sodra jy skoot afgeveer het, dan is hulle alert. Afhangende van jou distansie, hulle kan dalk weet waar jy is of hulle kan dalk nie weet. Dis hoekom het lekker is om, vooral as jy snipe doen so, om van so 'n kilometer af te skiet. Met 'n lekker 338 en so. Hulle het nie 'n clue waar jy is nie. Hulle bring fucking tanks en goed, as jy bly stil hê, dan kan hulle om jou gery kom. Hulle sal jou nie sommer kry. Ek het dit al baie keer gedoen, dan lê ek op 'n berg en dan kom hierdie tigrisse en kakkie so om my gery. Dan lê ek stil en ek hou opskiet en ek lê rustig. Maar fok of hulle. Ja, is net die ouens wat opstaan en rondhardloop terugskiet. Ja. Kijk, as jy nog steeds bly skiet en so, dan gaan hulle jou begin pinpoint. Maar as jy dit rustig vat en kalm bly, die lekker ding is, omdat jy so ver is, as jy sien hulle kom jaag vir jou, dan kan jy altyd weghardloop. Jy kan jouself altyd in 'n posisie sit om te extract in 'n ander posisie te gaan soek. Yes, dit is moeilik om hierdie... O ja, jy kan nou so staan op die tripod ook. Ja. Maar om te lê is nog steeds maar die beste. Dus kom ek altyd maar 'n plekkie soek waar kan lê. Ek gewoonlik nie naby klip of bome of sulke dalk 'n bos of iets. Yes, daai ouens wat ons net nou geskiet het daar op die balkon, daar's nog baie ouens daar rond. Ja, ek het fucking baie targets in daai area gesien. Van hulle kan ons nie sien. Ek het hier die hele setup gebou. Met die en die tafelkies en kak en die targets en so. Dis my fok. Oeh, daar het ek een ou. Het is onver ondergeskiet in sy tril. Ah, so. Wat ek nou nie like nie, is een kakplek om vir mense te try illustreer wat een goeie recon spot is en wat nie. Oeh. Wat sou jy sê is een goeie outlook spot? Definitief nie op een moes een concrete platform so in ja, een ding wat ek achtergekom het is jy wil eigenlijk nooit jouself skyline nie so jy moet nie maar dit is, ek weet nie of het meer PvP en ook so werk vir AI nie maar ek bedoel in, as jy soms so rondom kyk, jy wat is die hoogste punte dit is waar jy ons eerste gaan soek vir snipers ja. So ek hou daarvan om eigenlijk een bykie as ons so hevel is, hou ek daarvan om een bykie af te kruip tot in die tree line vir onder die rif. Ja. Kyk, wat ek like om te doen is jy vat, hierso is actually nou een ridge line. Wat ook help, ek weet nie of het in PvP so mooi gaan werk nie, maar jy sal sien, ek skyline nou nog nie, nie. So ek sal gaan en ek sal letterlik, maar jy soek nou sien maar bossie of iets op die ridge, en dit kan ook werk. So is hierdie. En die gras en goed gaan lep, dan sal ek opkruip totdat ek in 'n area kom wat ek kan, soos hier so, ek kan al amper die dorp sien. Ah, en sal niemand weet, ek is hier so nie. Maar die mense raak geïrriteerd met die gras en goed, as dit gebeur, dan kan jy bietjie vorentoe kruip en die gras die spoel plat druk, kan jy weer terugkom. No fucking way, werk dit. Ja, druk jy gras die spoel plat. As jy nog naby genoeg in die gras is, dan bly dit plat. Dis bevoeg. Jy weet, elke dag leer ek nuwe goeders en dan kom ek agter, jees, dit is 'n bevoegde gamerie. Ja. Dis net omdat ek so moorse recon fanatiek is. Fok, ek moet ophou my ronde stel. Ek haat daai fucking kliek van. Het is moeilik om hier so jou, as jy so lê en jy kyk af om jou bipod te uit te kry. Ja, jou bipod kan nie ver afkyk, dus wil jy wil ook nie te hoog wees, dat jy nie, wil altyd maar die hele area kan sien as jou bipod is. Maar ja, kyk die lekker ding is, as jy gewoonlik as een sniper het, ek al gesien, kyk jy skiet sommer nie net, as jy inkom, jy begin skiet as jy spanne inloop. Jy laat jou ground team hulle werk doen en jy is in elk geval so bezig om hulle gatte te cover, om te kyk waar nie heavy armor en goeders van buiten af inkom nie. Dat jy nie kans kry om te skiet. So dit is altyd lekker om in te stel op general area waar jy gaan skiet voorhand.
En dan begin je uitkijk en target identifications te doen, je markers op te stel en so, en dan blijf je maar uitkijk vir enig iets wat van ander plek af gaan kom. So ek focus baie keer en sal ek nie worry oor wat die mense in die dorp doen, tensy hulle jou roep al, tensy hulle sê 'n sniper pin hulle down of so iets. Ja. My oor sal maar gewoonlik buiten die dorp kom wees. Kyk of daar nie 'n tank van ergens afkom of so en omdat hulle maar hulle ding doen. Want nes jy, is hulle ook mos getrein om hulle werk te doen, hulle nie altyd op te pas nie. So wat, ja ek bedoel, jy bly maar net out of sight, kyk vir ouens wat inkom, op hulle posities. Hou die paie dop in die shit. Soos ek gisteraan vir Jax gesê, jy moet op so'n plek wees wat jy eie span eens weet waar jy is. Oh, jy het dit reg gekry. Ja, ek het my basis elke keer as jy sê, jy wil, gaan doen gesê, ja, ok, sien jy later. Ja. Ek haar het gewoonlik as ek sê, ek gaan daar gaan sit. Val met die vorige liberation, sê ek gaan daar reko. Dan sê ek ook, ek gaan een raaspot toe. As ek wees, sien is die hele fucking span binnen. En dit wil jy ook heen, jy wil alleen wees. Ja. Jy is altyd bang, iemand skiet per ongeluk iets af, of hulle sal gewoonlik, sal hulle van jou posisie af, begin een anti-tank rond ons uitsteek. En dan is jou posisie deeltemal gefok. Dat jy weer aan die plek gaan soek. Ja, 100%. Is jy reg met die mapmakers en haar goedjes? Yes, ek het... Ja, ek het nog nooit regtig hierdie ander gebruik hê. Ek sal so 'n bietjie speel met dit. So 'n bietjie meer begin aware wees van waar ek is en hoe ons beweeg. Voordat die ouwe hele end loop en dan skielik moet jy begin eers rondkyk. So, seker maar beter om het van vroeger af te begin merk wat jy sien en waar is het en so. Ja, dis altyd goed. Ek het altyd met die, al met liberation so goed, sal ek uitgaan en 'n plek gaan en alles gaan scout en recon en dit merk en dan sal het team nie, as hy dit sien, dan sal hy sê, o, ok, dan is het makkeliker om van die hierdie kant afsien om aan te kom as wat hy wel oorspronkelijk sal gedoen. Dit geef hom 'n beter idee van wat hy misschien gaan beplan. Maar soek jy altyd high ground, maar of soos gisteraansin was moeilik, want ons was heeltyd laag. Ek sal weer wys op die video een bietjie van die movements wat ons gedoen het. Ja, dit sal cool wees. Ek het nie gaan soek vir die hoogste ground, ek het gaan soek vir visually wide spaces, net dat jy daarom net kan sien van ver afstand af. En jy sal sien, die pad wat ek en Rian gekies het om te gaan, het vir ons baie, baie informatie in sig gegeen. Ons kon as iets van die outlook afgekom het, dan sal ons het baie, baie lang voor die tyd kon uitmerk, en jylle kon so makkeliker kon prepare het alweer. En daar so vir twee manne, sê jy vir hom bijvoorbeeld, hou jy rechts dop, as jy nou soos bezig is om te focus op area of wat? Ja, jy sal dit in die video ook sien. Terwyl ek skaar, dan sê ek vir Jan, ok, gooi 360, maak seker iets kruip nie op ons. Ja, ek sê dit altyd vir Jan, hy is nou vir julle rikkie, het is saam met my gegaan. En doen jy ooit die story van, jy weet, as jy nou hier le en jy snipe, en jy kyk rond, dan beweeg jy julle lyf. Kyk jy baie net so met alt? Met alt, ja. Baie keer sal ek met alt kyk. Net om seker te maak, dat Rian, sê maar nog wel right is, of die spotter is, nog wel kyk en so. Maar gewoonlik, sal die spotter om jou kyk. En hy sal jou back cover, en hy sal sê, hoor, hier is 'n tank achter ons, of is dit. Dan kryp jy maar al uit vir so, een halve kilometer, en dan snol jy. En jylle praat obviously baie sag. Ja, ons is op hoes, ons praat heel kalm met mekaar, want het is baie makkeliker, het is net twee van jylle, het is niks aan, het is baie stil. En dan hoor jylle net al die kak wat allemaal praat op die radio's? Ja, jy hoor net die radio's. Ek kan partykeer een bietjie bezig raak. Omdat jy nie in die aksie is nie, en jy focus nie veel op, jy focus op ander gevare wat daar kan inkom. En as mense begin, dus hoe kan ek sê, as hulle begin kak praat op die command channel, dan kan het al partykeer een bietjie frustrerend raak. Awesome.
Oké, okay, bye, dankie. Alright, ek hoop het gewerk, as nie, laat dit maar. Dis Alright. maar gewoonlik wat maar die map readings doen. Yes, ek het nou die mission, so ek kan het kom speel weer. Ja. En, ja, thanks, boy. Alright. Alright, cheers. Awesome.